Op 12 juni 2014 is my dogtertjie Elisa gebore en my hele lewe het handomkeer verander. Sy is op 28 weke gebore en sy het 850 gram geweeg. Sy was omring deur masjiene en pype en ons het elke dag gebid dat sy dit sal oorleef. 2 maande later is sy uit die hospitaal uit met 'n 1.6 kg babietjie. 'n Babietjie wat ek nog nie regtig as 'n baba gesien het nie, want sy was op die oomblik nog net vir my 'n mediese wonderwerk. Ek moes na haar omsien en ek het elke dag bang gewees dat sy dalk breek, dat sy siek raak, dat ons terug moet gaan hospitaal toe. God het baie genade vir my gewys en ek het elke dag in dankbaarheid toegekyk. Met my tweede swangerskap is my seentjie voltermyn en hy was hierdie vet monster van 'n babietjie en dit was so maklik vir my gewees om sy ma te wees. En ek het besef dat om 'n ma te wees is 'n hele proses van dankbaarheid. Dit is 'n proses waar jy moet leer om te laat gaan en om te vertrou dat alles okay sal wees, alhoewel jy self twyfel of jy die regte ding doen. My grootste droom en my grootste wens is dat my kinders nooit sal suffer nie. Ek wil nooit hê my kinders moet in die hospitaal wees of siek wees nie. En iets waarvoor ek elke dag bang is, is dat hulle sal doodgaan en ek sal moet lewe. En ek weet nie of ek dit sal kan doen nie. Daarom bid ek en ek vertrou dat hulle elke dag sal groei en sal weet hoe lief ek hulle het.